Ek wil met jou praat oor, wat maak jy as angs jou pad langs kom? Op een of ander tyd kom daar angstigheid oor ons. Want mense is en word al meer angstig in die wêreld waarin ons leef. Die druk, die uitdagings, die verwagtings raak net al groter en meer wat van ons verwag word. Maar die wortel van hierdie distress of angstigheid en spanning is natuurlik as gevolg van onsekerhede, kleingeloofigheid en selfs om dat ek in beheer wil wees. En dit is iets waarna ons moet kyk en nie moet toelaat dat dit ons beïnvloed nie. Nou ek wil vir jou 'n bekende teksvers lees wat jy al baie gehoor het. En dit Paulus kom en dan skryf hy aan die gemeente in Filippense die volgende. In Filippense 4 vers 7, vers 6 en 7. Moet oor niks bekommerd wees nie, maar bid oor alles. Vra alles wat julle nodig het van God, terwyl julle hom ook dank vir alles wat hy doen. En God se vrede wat meer is as wat 'n mens dink, sal oor julle harte en gedagtes die wag hou, omdat jylle aan Christus Jesus verbonde is. Ek wil dit highlight, en God se vrede, wat meer is as wat 'n mens dink, sal oor jylle harte en gedagtes die wag hou. Wanneer ek angstig is, wanneer ek nie meer kan nie, kom Paulus en sê, God se vrede sal oor ons die wag hou. En sy vrede, vind ek hoop. Beteken dit dat my omstandighede gaan verdwyn? Nee, sekerlik nie. Maar in hom vind ek vrede in my omstandighede. En dit is wat ons moet leer, dat ons nie ons eie ding probeer doen en uitwerk, want ons wil dit graag doen, maar dat ons sal leer in hom vrede te vind. Hom toe te laat, dat hy my lewe sal verander. Dat ek nie op 'n plek sal wees met die vraag van wat as nie. Wat as ek nie gaan kan werk hy nie. Wat as ek nie gesond kan word nie. Wat as ek nie kan kos op die tafel vir my familie sit nie. Maar dat ek op 'n plek sal kom waar ek sê, maar maak nie saak van wat nie, ek in hom vrede sal vind, in die omstandighede, en nie toelaat dat die omstandighede my afdruk en afbring, sodat ek lam gelê sal wees en niks kan doen nie. Ek kan besluit waar ek my tyd gaan spandeer. Gaan dit by angs of by God wees? En die probleem is, meeste van ons, as mense en as menslik, spandeer ons tyd by angstigheid. Ons bekommer ons dood, ons jaag ons hartklop op, omdat ons angstig is. Maar terwyl ons moet in gebed, by God se voete gaan kniel, en toelaat dat hy ons begelei en lei in die regte rigting in. Maar omdat ons so kits is, wil ons antwoorde en oplossings vinnig hê. En dit gebeur nie altyd so nie. Want God lei ons, God begelei ons en ons moet toelaat dat hy ons sal help en vir ons die pad sal wys. As jy vandag angstig is, as jy vandag op 'n plek is, waar jy nie weet wat ek kan doen nie, en die angst oorval jou, dat jou pad langs kom, stap weg van die pad, stap op God se pad, en ten spyte van omstandighede, toe te laat dat hy jou sal help, en vir jou vrede sal gee, dat sy vrede jou sal vul. Kom ons bid saam. Dankie Here vir u vrede.
Dankie dat as ons in 'n pad is van angs, U vir ons die uitkoms en oplossings gee. Bid ek jou dat U ons sal help in alle omstandighede. In Jesus' naam. Amen.